Hi Bella, my gunsteling hondjie. Ek wil iets met jou deel. Hierdie briefie wat jy hier sien is van my nummer 1 fan of Megan. Sy skryf altyd my briefie so voor 'n wedstryd of op my verjaarsdag. Sy is regtig baie spesiaal en sy motiveer my altyd om my beste te gee op die veld en van die veld af. Wat ek het vir jou lees wat hier binne staan. Hi Jaco, hoop het gaan goed. Jy is my favorite speler en speel great. Jy moet altyd by die Leafs bly. Jy is my held. Van Megan, jou nummer 1 fan. Enjoy die game, hoop jy druk 'n 3. Dit is baie oulik, nê? Kan nie wag om weer vir 'n 3 te druk nie.